Pinkster met Passie familie, as jy, dit is jou wat is dit, Eddie Lefiet Ed hierso, as jy 'n talent of enige iets het in Pinkster en jy kan 'n instrument speel, jy voel jy wil die naam van die Here verkondig, is jy welkom. Ons het nou opportunity vir julle om saam met ons in die studio te wees, te kom praat oor jou getuie, te kom praat oor wat die Here vir jou beteken, wat die Here vir jou gemaak het en ook dan as jy talent het of 'n instrument, enige iets wat jy kan speel of sing en jy kan goed sing, kan jy dan vir ons kontak en met ons kommunikeer via ons social media platforms. Ons is excited om van jou te hoor. Ons kan nie wag om nie. As jy 'n groep is, as jy 'n solo artist is, laat ons weet, laat ons nou, waaroor gaan hierdie inisiatief? Die inisiatief gaan oor om meer talentvolle Pinkster familie en kunstenaars wat nog nie so gesien is altyd nie, ook 'n platform te gee sodat hulle einde van die dag kan showcase en ook daardeur hulle talent op die staan up, because jou talent kan nie op die, word jy onder 'n maat emmer weggesteek, dit word op die staan up. En dit is wat ons hier by Pinkster met Passie vir aanbied. So as jy belangstel, kontak ons. Ons kan nie wag om jou hier te hê nie. Dit gaan baie lekker wees. Die ding gaan niks, soos hulle sê, en moenie bang wees om vir ons in kontak met ons te kom. Ons wag vir jou. Ons sien uit om jou te sien en ek hoop, soos ek sê, dis die vlam van Pinkster, Pinkster Passie. Dit is jou Lefiet Ed en ek sien vir u hierso.